Wel, met daai tyd kan Bobby sy naam verander na Bobby van Jaagveld toe. Ek is nou weer terug by Mooikraans Venue and Garden en Nadine het natuurlik vir ons 'n nuwe uitdaging. Jou vandag se uitdaging is Danny se studeerkamer met die Tjhoko kleur Danny's deurwerk. Oh wow, dis obvious. Studeerkamer. So ons het obviously 'n paar idees nodig, so ek dink kom ek gaan oor na die tombola tafel toe en gaan kry ons Ons goed. gaan kyk, wat kan ons tombola? As ek dink aan 'n studeerkamer, is die eerste ding wat in my mind kom, 'n studeertafel. So ek het myne. Nee, jou, hierdie was veelste maklik en veelste obvious. Soos jy my ken, herwin ons en ons het meer van 'n uitdaging nodig. Wat van hierdie ou deur agter jou? 'n Tafel maak. Lees dit. Ja, hoekom nie? Onthou, ons het baie spasie nodig. Ken jy my as ek werk? Hierdie gaan nie genoeg wees nie. Ja, maar dan moet jy vir ons iets kry om op te sit. Ek gryp die uitdaging aan. Ek het my stoel. Ja, maar dan moet ons seker die goed kry wat ons nodig gaan hê. Okay, kom ons gaan kyk. Okay, Nadine, so die uitdaging is aan. Maar voor ek hier gaan studeer, gaan ek jou gou leer wat ek gaan doen. Ek het besluit, ek gaan Danny's deur gebruik. Dan gaan ek hierdie oppervlakte verf. Met 'n wolhaarroller. Okay, want vir groot oppervlakte wil jy dit doen. En dan later gaan ek 'n paar interessante tegnieke wat ek jou later sal verduidelik. Wat gaan jy doen? Kan ek jou wys wat ek gaan doen? Ek gaan nou op hierdie metaal leë verfdrom Danny's deur aanwend. Belangrik, Tjhoko heg op metaal, maar dat die oppervlak eers goed skoongemaak is met lakverdunner. En dan moet jy 40 minute wag. Ek het dit reeds gedoen. Ek gaan Danny's deur in hierdie kleiner verfpan uitgooi. En dan gaan ek met beide 'n verfkwas en 'n sponsroller werk om 'n mooi egalige afwerking te kry. Droë kwas. Ek verf met 'n droë kwas mooi egalig, se enzaan borsel, en dan as ek enige onegaligheid wil verwyder, druk ek verskriklik liggies met 'n sponsrollertjie en dit maak dat die oppervlak mooi egalig is. So ek gebruik nou 'n sponsroller om net die kante op te doen. Ek is klaar. Ja, nou is ek klaar. Lyk pragtig, Jo. Dankie. Ons het nou net wag vir die verf om droog te raak. Okay. So ek en Nadine gaan gou 'n studiebreek vat. Sien julle nou. So ek en Nadine is terug van ons studiebreek af. Wat gaan jy nou doen met daai drom? Terwyl jy so heerlik agteroor gesit het tydens jou studiebreek, het ek vir ons 'n sitplek gemaak. So ons het nou al 'n sitplek oppervlak, maar vertel my nou eers, wat gaan jy volgende doen? Ek dink ek's klaar. Nee, ek het gedink, ek gaan Alice Gold gebruik en Am's Rose Gold Ja. vir 'n dry brush tegniek. Okay, Want dit, ek moet sê ek like dit want is min verf is min werk. Nee, maar ek weet ook, nie uit ondervinding uit nie, maar wat jy vir my gesê het, is die ding moet goed geroer word, want daar's egte metaalpigmente in 'n waterbasis. So daai metaal gaan lê daaronder, so jy moet hom deeglik roer. Dis belangrik, Baie. want dit is 'n metaal-waterbasis verf en die metaalpigmente is swaarder as die res van die inhoud, so roer hom lekker deur. As kind het ek gedroom van 'n fiets hierdie kleur. Sou kom die Golden Destroyer genoem het. Oh yeah, moment of truth. O, lang hale. Ja, lekker lang hale. Okay, hier is 'n wenk. As jy iets wil verander later, kan ons met die blou net weer bo oor dit draai brush. Ek het ook vir ons Elias' epickie gebring, want dit gaan 'n industriële gevoel hê met die elemente waarmee ons werk. So obviously wil ek eers die goud doen en dan gaan ek nou die rose gold doen. Maar ek gaan nie lieg nie. Jy maak my regtig angstig as jy so sit en kyk terwyl ek werk. Wil jy nie Dis jy nie eintlik iets so om mee aan lekker te om gaan dit te nie? doen. Ek gaan op my metaaldrom goudvelle
plak met ons kleurglaze en 'n stensel. Kom ek wys jou hoe. Ek plak my stensel vas met maskeerband. Ek gebruik volgende kleurglaze en die kleurglaze dien as 'n gom vir die goudvel. Gedoop 'n kunstenaarskwas in my kleurglaze. Verwyder enige oortollige kleurglaze. Ek verf nou in die openinge van my stenselpatroon sodat die papiertjie nog steeds plak voordat die kleurglaze droog word. Vat my goudvelletjie, net 'n deeltjie. Hierdie is baie morsig. Verf net weer. En dan met 'n droë borseltjie druk ek die papier op die nat glaze vas. Ek vermoed nie, ek weet ek sla. Ek is klaar met die goue velletjies. Al wat nou moet gebeur, die glaze moet bietjie droog word voordat ek die stensel verwyder. En terwyl ek vir die glaze wag om droog te word, gaan ek bietjie Elias' Epic hier en daar op die Danny's Dare draaibrush, net om daai verouderde gevoel en dan die industriële gevoel te skep. Jy sien hoe meer industrieel lyk dit. O, industrieel. En hier gaan die stensel. Wow. Kijk hoe mooi lyk dit. Ons het 'n stoel. 'n stoel. Ek dink dit lyk heel mooi. Al wat nou kort, ek sou voorstel ons kry hierdie lesenaartjie op 2 sulke mooi tresselpotjies, net om daai industriële look te kry. Absoluut. Was my idee. Ek weet. So as jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1, jy het nie 'n graad of groot geld nodig om 'n vertrek oor te doen nie. Jy kort net 'n bietjie kreatiwiteit. Wenk 2 is as ons groot plat oppervlaktes verf, werk 'n Voila roller die beste. En kleiner en medium oppervlaktes, 'n goeie kwaliteit verfkwas en 'n sponsroller. Nommer 3, as jy met die metallic verwe gaan werk, roer hom deeglik deur want daai metaalpigmente gaan lê aan die bodem. Wanneer ons stenselwerk wil doen met gold leaf, gebruik die kleurglaze om jou gold leaf aan die oppervlak vas te plak. En nommer 5, gebruik 'n droë borsel tegniek as jy daai industriële look wil kry. Kom ek jy gaan swat op oor ons volgende projekte. Ek wil jou sien swat. Dit klink soos my ma.